In die Tonnel Sportnuus gaan ons na Formule 1 en die volgende Grand Prix is komende naweek en dit gaan in Barcelona wees. Dit is by die Catalunya Grand Prix. Dit is by die Circuit de Catalunya en dit is so kort op die hakke van die Monaco Grand Prix wat die afgelope naweek voltooi is. In die vervaardigers afdeling van die Formule 1 is dit Mercedes-Benz wat domineer op hierdie stadium en dit is veral Kimi Antonelli wat baie goed doen en dit is Mercedes-Benz wat 244 punte het in die vervaardigers kompetisie, twee van die renjaars natuurlik se punte wat saam opgetel word. Ferrari in die tweede plek, 165 punte, en dan McLaren 118 en 'n Red Bull wat sukkel ook op 72 punte. Is veral Max Verstappen wat 'n moeilike seisoen het. Hy het 6 wedrenne, het hy nog net een keer op die podium gewees en hy het ook die afgelope naweek in Monaco wat hy in die tweede ronde moes onttrek het as gevolg van tegniese probleme. So op die punteleer, in individuele punteleer, is dit Kimi Antonelli van Mercedes-Benz op 156 punte. Hy is 66 punte voor sy naaste teenstander daar op die renbaan. Dit is Lewis Hamilton van Ferrari wat 90 punte het en dan George Russell ook in 'n Mercedes het 88 punte. So die volgende wedren is dan komende Sondag. Dit is in Barcelona, die Catalunya Grand Prix. Dit is sportnuus van die Tonnel.